Hallo en baie welkom. Ons is so blij dat jy ingeskakel het by Edge. En as jy vanavond saam met ons kuier, wil jy nie vir ons hallo sê in die comment section nie. En terwyl jy dit doen, wil ek vir elkeen van julle dankie sê wat elke week gee. En as jy vanavond voel dat jy wil iets gee, hou die skerm dop vir maniere hoe jy dit kan doen. Ons gaan nou in die tyd ingaan van worship en ek wil jou regtig aanmoedig vanaand om net die Here te loof en te prys daar waar jy is. You come the storm that surrounds me. Just one word. The darkness has to retreat. Just one touch, I feel the presence of heaven. Just one touch, my eyes were open to see. My heart can't help but believe. There's nothing that I got can do. There's not a mountain that He can move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that I God can do. Just one word, you hear what's broken inside me. Just one word, you revive every dream. Just one touch, I feel the power of heaven. Just one touch, my eyes were open to see. My heart can't help but believe. There's nothing that I God can't do. There's not a mountain that He can't move. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that I God can do. No, there's nothing. There's nothing that I God can do. There's not a prison wall He can break through. Oh, praise the name that makes a way. There's nothing that I God can do.
When the darkness falls, it won't prevail. Cause the God I serve knows only how to triumph. Oh my God, we'll never fail. Oh my God, we'll never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh. There's power in the mighty name of Jesus. Every war he wages, he will win. And I'm not backing down from any giant. Yes, I know how this story ends. Yes, I know how this story ends. And I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Oh, I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Good.
victory. And I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle. Baie welkom by HM. Ons is hierdie maand besig met hierdie tema Next Chapter en ons probeer om hierdie maand wat verby is jou te help om op 'n plek te kom waar jy nader aan God groei en in hierdie verhouding wat jy met Jesus bou op 'n next level te vat, jou lewe na 'n next chapter toe te vat. En die eerste week het Lionel met ons gepraat oor ons nodig om altyd ons fokus op God te sit. Het ons die tweede week gepraat oor jou identiteit en dat jy nie jouself aan ander mense moet vind nie, maar dat jy moet weet wie jy is. En laas week het Dani en Hannes saam met ons gepraat oor guns en hoe lyk guns op jou lewe. En vanavond wil ek graag met jou praat oor die tema saam is ons beter. En ek wil vanavond begin deur vir jou 'n storie te vertel. En hierdie storie speel af die 16de Augustus 2002 in Afghanistan. Daar's hierdie troepe wat besig is om deur die woestyn te beweeg en terwyl hulle besig is om deur te beweeg, bo in die lug is daar 'n A-10 Warthog. Nou 'n A-10 Warthog is 'n militêre vliegtuig wat gemaak is hy's baie stadig, is nie 'n vinnige vliegtuig nie, is 'n groot vliegtuig met baie gewere op en hierdie een doel van hierdie vliegtuig is om die soldate wat onder op die grond is, te beskerm. En terwyl hierdie weermag besig is, en daar was spesifiek 22 troepe op hierdie stadium besig om daar onder, tussen hierdie vallei deur te loop, tussen hierdie twee berge deur te loop, is twee van hierdie A-10 Warthogs besig in die lug. En hulle is bo die wolke, dis baie bewolke aand, en hulle is net bo die wolke, en hulle is tussen die klowe, en is baie gevaarlik, want hulle kan nie regtig sien waar is die bergie, maar hulle weet hulle troepe is onder. En nou as jy hoor, hierdie is 2002, so daar was nog nie sulke gevorderde radars soos vandag op vliegtuie, wat presies vir jou kan sê, waar is berge nie. En hier is hulle hierbo, en terwyl hulle hierbo hover, sê van die troepe vir hulle onder, hulle voel ongemaklik, hulle het die gevoel dat daar iets verkeerd is. En terwyl hierdie vliegtuig daarbo bly, sê die pilot, ek weet nie eers wat is 'n pilot in Afrikaans, die vlieënier van die 1-10 Warthog, en sy call sign was Johnny Bravo, en Johnny Bravo praat met die troepe onder, en hy sê vir hulle, ek gaan kom kyk, en hy gaan af met drie vliegtuig, en hy gaan tussen die klowe deur, en toe hy tussen die klowe kom, net toe hy deur die wolke gaan, toe begin die troepe van hierdie berge af, van die vyand, begin toe skiet op hierdie troepe wat hierdie A-10 Warthog veronderstel is om te beskerm, en het skiet op hierdie ouens hier onder, net toe hierdie A-10 Warthog deurkom. En hierdie vlieënier, Johnny Bravo, waag sy lewe dat hy deur hierdie wolke gaan en hy sê vir homself, ek het nodig om die troepe wat onder op die grond is te beskerm. En hy gaan en hy doen die wiskunde in sy kop, wat, hoe lank het hy om te gaan voordat hy die ander kant van die berg gaan tref, en hy gaan af en hy tel 101, 102, 103, 104 en hy 4 sekondes. En soos wat hy elke keer hierdie 4 sekondes wat hy afgaan, dan skiet hy drrr, en dan gaan hy op en dan toe draai hy om en kom hy terug en so beskerm hy die troepe op die grond. En die rede hoekom ek hierdie storie vanaand vir jou vertel is, want daai troepe daaronder was so afhanklik gewees van hierdie vlieënier hierbo, wat sy lewe gewaag het, wat uitgegaan het en gesê het, weet jy wat, ek sal myself op die spel sit om hierdie ouens hieronder te beskerm. Nou kom ek sê vanaand vir jou, dit is ons lewe
as Christene. Dit is ons lewe as manne en vroue wat hierdie keuse gemaak het om saam die pad te stap. En ek wil vanaand na 'n spesifieke skrifgedeelte kyk in Galasiërs en dit bietjie uitpak hoe ons soos Johnny Bravo daarbo kan wees en partykeer soos die troepe op die grond kan wees en hierdie storie lekker by mekaar uitbring. Maar voordat ons dit doen, kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het om vanaand te kan kom en U te kan loof en te kan prys. En ek wil bid, Here, dat hierdie boodskap vanaand regtig elke persoon wanneer ons luister, se lewe sal verander, Here, en dat ons daar sal wees vir mekaar, want saam is ons beter. In Jesus naam. Amen. So, in die begin van die Bybel in Genesis lees ons waar God na Adam kyk en hy sê, dit is nie goed dat mens alleen is nie. En ons sien dit reg deur die woord, hoe mense mekaar beter maak. En dan kom ons hier in Galasiërs, en ek gaan vanaand vir jou lees uit Galasiërs 6 uit. En hier in Galasiërs 6 is 'n baie interessante gedeelte waar Paulus skryf hierdie brief aan gemeentes wat hy geplant het in Galasië. En terwyl hy hierdie brief skryf, wil hy hierdie ouens bemoedig om daar te wees vir mekaar te ondersteun. En hoor hoe sluit hy hierdie gedeelte in Galasiërs af en sê so Galasiërs 6 vers 1, ek lees vir jou die Nuwe Lewende Vertaling. Dit sê, broers en susters, wanneer iemand in die een of ander sonde verval, moet julle wat deur die Gees gelei word, daardie persoon nederig reghelp. Wees baie versigtig dat jy nie ook versoek word nie. Help ander gelowiges wat swaar kry en gee so uitvoering aan Christus se liefdeswet. Julle weet dat mense wat baie van hulle self dink terwyl hulle niks is nie, hulle self bedrieg. Daarom moet julle almal eerder julle eie gedrag toets. Dan kan julle op julle self trots wees sonder om julle met iemand anders te vergelyk. Dan gaan hy verder aan en hy sê iemand wat in die woord van God onderrig word, moet die een wat onderrig gee in alle goeie dinge laat deel. Moenie 'n fout maak nie, God laat nie met hom spot nie. Wat mens saai, sal hy ook maai. Nou hierdie is 'n baie interessante skrifgedeelte en jy sal sien hierso in vers 2 sê dit help ander gelowiges wat swaar kry en gee dit so uitvoering aan Christus se liefdeswet. En dit verwys terug na Johannes en in Johannes het Jesus gesê dat jy moet jou naaste lief hê soos jouself en ons moet lief wees vir ander mense en dit sê hierso as ons mekaar help dan gee ons uiting aan hierdie. En dit is so dit is so belangrik dat ek en jy sal besef dat God kom en hy roep ons om nie alleen deur hierdie lewe te gaan nie. En as jy na die volgende chapter in jou lewe toe wil gaan, as jy na 'n plek toe wil gaan waar jy regtig 'n beter hoofstuk in jou lewe skryf, dan het jy ander mense nodig. Jy kan dit nie op jou eie doen nie. En dis wat Paulus hier kom sê, hy sê as al van julle is wat in sonde is en van julle wat aangejaag het en te veel van julle self dink, jy het ander mense nodig om dit vir jou uit te wys. Jy het ander mense nodig om jou te help om daardeur te kom. En ek is mal daaroor om te sien hoe die wetenskap konstant verkeerd bewys word deur die Bybel. Goed wat hulle lank gedink het dis hoe goed werk, maar die Bybel het baie lank voor dit gesê dis hoe dit werk. Dan kom op 'n stadium dan kom die goeters ooreen en jy begin sien dat die Bybel was all along reg. En een van die goeters wat vir interessant is die chemikalieë wat jou liggaam afskei. En hierdie klink miskien vreemd, maar ek wil vier goeters wat in jou brein gebeur, in jou liggaam gebeur, wil ek vinnig met jou deel en vir jou wys hoekom dit so belangrik is en hoekom ons mekaar nodig het. En die eerste chemikalie waar ek vir 'n oomblik by wil stilstaan, die eerste ding wat in jou brein gebeur, is endorfine. En wat gebeur is dat endorfine help jou om verder en langer en harder te gaan. Met ander woorde, wanneer jy oefen en wanneer jy draf, wanneer jy in die gym is, wanneer jy stap, dan skei jou liggaam endorfine af. En wat hierdie goed doen, is dit help jou om pyn te verduur. Dis hoekom terwyl jy hardloop, dan beleef jy 'n ding wat hulle noem runner's high, of wanneer jy lekker vinnig stap, runner's high. En wat dit is dis hierdie hormoon wat vrygestel word in jou liggaam, en dit maak dat jy nie eintlik die pyn voel wat jou liggaam op daai stadium besig is om deur te gaan nie. So jou pyn, daai hormoon, hy cover dit eintlik. Na die tyd het jy baie seer, maar in daai oomblik skei jou liggaam dit af. En die rede hoekom ons liggaam dit doen, is dit help ons om langer en verder en harder aan te gaan. Sonder hierdie gaan ons nie ver kan gaan nie. Jy sien die probleem met dit is, jy gaan net so lank ver kan aangaan en aanhou en dan is jy op jou eie en dan het jy iemand nodig om jou te help met die pyn wat na dit kom. So dis die eerste ding. Die tweede ding wat jou liggaam vrystel is dopamien. En dopamine is spesifiek daar gestel vir jou liggaam om jou te help fokus. So wanneer dopamine vrygestel word, dan help dit jou om spesifiek
te focus. Nou, al twee hierdie eerste wat ek genoem het, is al twee op jezelf gefocust. Dit is goeders wat jij door jou eie, door hoe jij je leven leef, die goeders wat je doen, door te oefen, dopamine wordt vrijgesteld, door verskeie goeders, soos bijvoorbeeld wanneer een man en een vrouw saam slaap, skei jou lichaam dopamine af. Wanneer jy gamble, skei jou lichaam dit af. Wanneer iemand drink, wanneer hulle dwelms gebruik, wanneer pornografie gebruik, skei jou lichaam dopamine af. Maar dat is ook goeie goed wanneer wat jou lichaam dopamine afskei. Soos bijvoorbeeld wanneer jy werk en jy het nodig om nou te focus en jy wil inzone, dan skei jou lichaam ook dopamine af. Maar jy sien, die wanbalans van dopamine is baie gevaarlik en dit lei na verslawing. En dis ook om alle goed wat ek nou eerste genoem het, verslawing veroorzaak, want dis een wanbalans van dopamine in jou lichaam. En so al twee hierdie eerste goeders, endorfine en dopamine, is al twee goeders wat jou help om te focus. En dan kom ons by die derde een, en die eerste twee goeders is self gefocus. Ek wil jy moet hoor wat ek vanavond vir jou sê. Dis op jouself gefocus, en dit is wonderlik. Maar in dit self is dit gevaarlik, en dit kan jou leven verwoes. Maar dan bring ons die derde een by, en dit is serotonin. Serotonin noem hulle die leierskap chemikalie in jou brein. En wat dit doen, is dit help jou om verhoudings te bou. En so dit is die hormoon, wanneer jy sien iemand doen iets goeds, dan inspireer dit jou. Dit is die gevoel wat jy voel van, Jesus, ek is nou geïnspireer. Dit is serotonin wat in jou lichaam vrygestel word, wat jou motiveer om ook goeie dade vir ander te doen. En hier is die interessante ding, wanneer jy vir ander mense dit doen, dan stel jy dit, dan word het vrygestel in jou eie lichaam, en iemand wat het sien, beleef ook dit. Iewers waar ek dit in my leven beleef het, is op een stadium, toe stap ek in een winkel, en daar is een oud tannie, en ek sien sy sikkel met haar pakkies, en dan gaan ek sê, tannie, kan ek jou help? En ek help hierdie oud tannie om haar goed in elkaar te laai, en ek meen, ek gaan en ek loop verder, en dan kom ek aan my toe, en hy sê, ek het gesien wat jy gedoen het, dankie, dit het my geïnspireer. Jy sien die ding, hoekom serotonin die leierskap chemikalie, die leierskap hormoon in jou genoem word, is want dit inspireer my en dit inspireer jou en wie ook al sien wat jy doen, inspireer dit ander mense en dit word vrygestel in jou leven. En sien jy dat hierdie dinge sien net op jouself gefokus nie, dit is op ander. En dit bring ons by die laaste ene en dit is oksitosin. Oksitosin is 'n baie interessante chemikalie en dit word genoem die verhouding chemikalie, die verhouding hormoon in my en jou lichaam. En wat hierdie doen, is dit maak dat ek en jy by iemand veilig voel. En dit word vrygestel deur fysische contact. Iets wat ons nie op die oomblik mag doen nie. Hou jou 1.5 meter. Kan ek 'n grapje met julle deel wat ek gehoor het. As jy die duivel hier in jou oor hoor fluister en sê, hey, jy weet jy jaag aan, dan sê vir my, jy is 1.5 meter weg nie, staan terug, want ek kan jou hoor fluister in my oor. En die rede hoekom ek dit vir jou vertel, is dat wanneer ons aan mekaar raak, dan skei jou liggaam oksitosin af. En hierdie is baie interessant, ek het 'n interessante studie gelees oor oksitosin, wat hulle praat oor wanneer jy in die besigheidswêreld 'n deal deurdruk en jy teken die papiere, dan is dit baie goed om die persoon wat jy nou net daai deal mee gemaak het, of die persoon wat jy miskien nou net aangestel het, se hand te skud, want wanneer jy hand skud, dan word daar oksitosin binne in my en jou vrygestel. En oksitosin laat jy voel, ek kan jou vertrou. Interessant, hulle het 'n studie gedoen, wanneer daar besigheidsdeals deurgedruk is, maar die manne of die vroue wat na die tyd nie handskud of jy weet, mekaar 'n high five gee nie, is daar wanvertroue in een van die twee partye. Hulle sê, ek vertrou nie die ander persoon nie. En dis net omdat daar nie oksitosin vrygestel is nie. Net deur hand te skud. En ek weet, ons mag het nie nou doen nie, maar dis so waardevol. En dis ook om ouers, as vir julle wat kyk, gee jou kind gereeld drukkies. Man en vrou, gee mekaar hopelik gereeld drukkies. Julle wat ongetrouwd is, moet nie jouself in die versoeking lei nie. Maar kom, ek sê nou vanavond vir jou, dat hierdie goeders maak dat ons veilig voel. Nou, hoekom deel ek hierdie goed met jou? Ek deel hierdie goed vanavond met jou. Want het is so belangrik dat ons sal besef die waarde van ander mense in ons lewens. Ek het een keer hierdie quote gehoor en dit bly by my by. Dit sê, if you want to go fast, go alone. If you want to go far, go together. En ek glo dit. En ons sien dit. Ons sien dit in die kerk. Ons sien dit hier in Galasiërs. In Galasiërs 6, waar Paulus kom en hy sê vir hulle, wees daar vir mekaar. En as julle sien dat iemand in sonde verval het, wees lief vir hulle, help hulle. Hoeveel keer is die kerk die teenoorgestelde van dit? Hoeveel keer is ek en jy miskien die teenoorgestelde van dit? Dat iemand aangejaag het. En dan staan ons nie oomblik stil by hulle en sê, hoor hier so, jy het aangejaag, maar ek bly nog steeds lief vir jou, en ek help jou om die deur te werk. Jy sien, want dis great om endorfine en dopamine te hê en jy is gefokus.
Maar baie keer mense wat net op daai twee staat, maak ander mense seer en hulle is alleen aan die einde van hulle lewe. Wie sien dis wat Paulus vir ons sê in Galasiërs, is ons het mekaar nodig, want saam is ons beter. Saam bereik ons meer, saam gaan ons verder, saam skryf ons beter hoofstukke in my en jou lewe. En ons het mekaar nodig. Kan ek vir jou sê, hierdie week was daar 'n dag gewees waar ons is besig om hierdie online dienste te maak en vir jou reg te kry, spesifiek soos byvoorbeeld hierdie diens nou, en ons is so 3-4 dae in die week besig net om op die rekenaar te edit en ons neem die goed af. En een dag, die persoon wat my help, wat saam met my hierdie goed doen, sy naam is Kaal, julle ken vir Kaal wat worship lei. En hy was daai dag nie hier nie, dit was vir my so moeilik gewees en ek het beleef daai aand toe ek huis toe gaan, dat saam is ons beter, saam kry ons meer gedoen, saam is ons nie, jy weet, brand ons nie uit nie, want ons help mekaar. En dis hoekom, die eerste ding wat ek vanavond vir jou wil sê, is dat saam bereik ons meer. Saam is ons beter, en saam gaan ons verder. Ons brand nie uit nie. Miskien vanavond in die einde van hierdie diens, sit jy hier so en jy vra jouself die vraag af, het ek miskien myself toegelaat om geïsoleerd te word. En is so maklik in die tyd waar ons onsself nou in bevind, is om fake te wees en te maak of ons klomp mense het. Maar wie vertrou jy regtig? Wie deel jy regtig die slegte goed wat met jou deurgaan? En ek wil terugverwys na die storie in die begin van Johnny Bravo met die 18 hot dog wat die troepe onder beskerm. En dis wat Paulus hier kom sê, ek wil weer vir jou lees, wat sê Paulus hier so in vers 1, hy sê, broers en sisters, wanneer iemand in die een of ander sonde verval, moet jylle wat dier die gees gelei word, daardie persoon nederig reghelp. Let wel, hy sê nederig reghelp, want is so makkelijk. Daniel de Kok sê altyd, ons is een keuse weg van die hele ander lewe af. Een keuse weg van die verkeerde lewe af. En hoekom ek hierdie met jou deel, hier wat hy sê, is hy sê, jylle moet daar wees vir mekaar, jylle wat met die gees gelei word, met ander woorde, jylle wat op 'n beter plek is, jylle wat in 'n geestelike beter plek is, lei die ouens wat op 'n slegte plek is. Jy sien, en miskien jy wat vanavond na hierdie boodskap luister, is jy soos 'n Johnny Bravo wat in hierdie vliegtuig sit, en jy weet, daar's ouens wat tans in jou lewe besig is om deur slegte goed te gaan. En jy weet dat ek moet daai duik maak, en dit gaan my miskien, dit is gevaarlik om dit te doen, is gevaarlik om na hierdie mense toe te gaan en hulle te ondersteun, maar weet jy wat, my lewe is vir my, hulle lewe is my meer belangrik as my eie, en ek wil daar wees vir ander, want saam is ons beter, en jy vat hierdie waagkans en jy gaan beskerm die mense in jou lewe, en jy het eerlike gesprekke met die mense vir wie jy lief is. Jy gaan af, soos Johnny Bravo, beskerm die troepe. En kan ek vir die wonderlike ding van hierdie story vertel. Nie een van daai 22 troepe, al was hulle geambush, al was al ouens wat van die kant af gekom het, nie een van daai 22 troepe, manne van daai 22 troepe, het dood gegaan nie. As gevolg van Johnny Bravo, wat sy nek uitgesteek het, en besluit het, dat hy gaan tussen daai klowe deurduik, en daai ouens beskerm met die vliegtuig, met dit wat hy het, met die posisie waar hy is, het al daai manne daai dag veilig huis toe kon gaan. Ek wil vandag vir jou sê, ek beleef in die gees, daar's manne en vroue, wat God is besig in hierdie oomblik om jou te challenge en te sê, ek wil hê jy moet uit jou comfort zone uit beweeg, want daar's manne en vroue in jou lewe, wat jy nodig het om met liefde met hulle te gaan praat en vir hulle te sê, ek is bekommerd oor jou. Jy is nie op 'n goeie plek nie. Maar as ek en jy dit nie doen nie, dan bly ons net bo die wolke, daar waar dit mooi en veilig is. Dis wat Paulus hier so sê, hy sê, doen dit, en dan sê, jy moet ook nie te veel van jouself dink. Sien, soveel keer kan ons dink om moet ons in 'n hoër posisie is, op 'n beter plek as ander is, kyk ons neer op hulle. Maar dis juist ons wat bo is, juist ons wat op 'n beter plek is, wat daai mense moet beskerm. Saam is ons beter. As jy die volgende hoofstuk van jou lewe wil skryf, maak seker dat jy nie alleen is nie. Weet jy wat? Saam skryf ons beter hoofstukke. Enige boek wat geskryf word, kan jy gaan kyk, daar's dalk die skrywer, maar ons altyd iemand wat agter die skerms help om spelfoute reg te maak, seker te maak die sinskonstruksie is reg. En geen boek is compleet sonder dit nie. En so ek wil jou challenge, maak seker jy het mense wat in jou lewe inspreek, en maak seker dat jy die mense rondom jou in hulle lewe inspreek. Ek hoop regtig dat hierdie boodskap jou van ons stig, en dat jy sal beleef, saam is ons beter. God het ons saamgevoeg, dat ons nie alleen moet wees nie. Jy hoef nie vanaand alleen te wees nie. Reik uit na iemand toe. As jy alleen is, reik uit. Boodskap ons, stuur vir ons 'n boodskap op ons noodnommer. As jy niemand het om mee te praat nie, praat met ons daar. Ons is daar vir jou. En ek besef dat in tye soos hierdie,
is het vooral makkelijk om alleen te voelen. Ons is vanavond hier om te sê, jij is niet alleen nie, want saam is ons beter. Ons sluit volgende week hierdie reeks af en ek is baie opgewonde om te praat volgende week oor die gedachte van om tevrede te wees met die hoofstuk waar jy in is. Mag jy ongelooflike awesome aand hê. Bless jou. Baie dankie dat jy vanaand saam met ons gekeer het. Ek hoop regtig dat jy uit hierdie diens uit iets kan wegvat wat jou lewe gaan verbeter en jou verhouding met die Here gaan verbeter. Onthou asseblief, as jy enige navraag het, as jy vir ons iets wil sê, as jy 'n vraag het, as dit nie goed gaan met jou nie, stuur vir ons 'n WhatsApp of bel ons op ons nommer en ons sal so gou as moontlik terugkom na jou toe. Sien jou volgende week.